Somebody gave me this one as a gift when I was in Scotland. It's made of the Buchan tartan, which is my clan's colors. And it means the same to me as when you put on your Zulu tribal clothing. IScotland yinhle. Uyabona kumanzi. It's the most beautiful place I've ever seen, and the people's hearts are so warm, they're so friendly. I've taken some slides. Run them up, Jono. Oh, that's me on the bridge, standing near my father's family home in Aberdeenshire. And of course, Angus Buchan, the warrior from Africa in the middle of Scotland. Nkosana, angiqondisisi kahle ma. Uma ngabe iScotland indawo enhle, abantu bakhona abanobuhlobo, nokhokho bakho bayigugu kuwena. Pho ufunani lapha eAfrika? Awekho yena amafamu le phese. Kungani ufuna ukuhlala nathi thina amaZulu la? Ezweni lamaZulu. Ungithole kahle, angekuthatheli phansi, angikwedeleli. Kepha ngiyabona lo mkhuba wenu nina belungu niyathanda ugxamalaza. Omnye umlenze ule phesheya kwelakini, omunye ungala kwelakithi. Angisho? Ubuza kahle, Simeon. I've asked myself that question. I've even prayed about it. And you know what? I finally understood. I'm an African. Isikhumba sami simhlophe. Kodwa ngingo wesizwe sabamhlophe base-Afrika. My heritage is Scottish, and I'm proud of that. And it always will be. Just like you proud of being a Zulu. There are lots of problems between black and white people. I know. And we all know how difficult it is in this country. But I really hope with all my heart that when you see me, you see an African brother. You see a Christian brother. Noma ngingumfowenu onamaphutha amaningi. 60 km anderkant Nelspruit lê Kiepersol, waar boer nommer 2 woon. Hulle boer hier met tropiese en subtropiese gewasse. My ouma het altyd gesê, 'n man wat weet hoe om met sagte vrugte te kan werk, is 'n man wat weet hoe om saggies met 'n vrou te werk. Van hier af gaan dit boontoe en dan bo vat ons die neute so en dan haal ons hierdie buitenste dop Met 'n af masjien of met die hand? Met 'n masjien. Okay. Anders gaan dit vir altyd vat. Jy boer nie net met neute nie, waarmee boer jy nog? Ek het isaks en avokados en daar is gemme. Is dit 'n tawwe business om met vrugte te boer? Dis baie besig. Dit hou jou besig. Dit hou jou nog en dit hou jou op jou knieë. Letterlik. Letterlik. Glo jy in love at first sight? Ja. Want ek het een keer 'n KTM in 'n winkel gesien. Dit was die mooiste fiets ooit en ek kry hom vir my. Ek glo in love at first sight. Hoe lyk jou ideale vrou? En gaan jy iets van 'n vrou verwag om te doen hier op die plaas? Of kan sy haar eie ding doen? Nee, sy kan haar eie ding doen. Henny woon in Hoedspruit, naby die Kruger Wildtuin. Aan die wildritte daar buitekant en boonbehalwe daai aspekte agter die skerms is daar heelwat goed wat gebeur, die instandhouding op die geboue self en dan ook nee, as jy hierso 'n suksesvolle lewe wil hê, moet jy kan geniet wat hierso is. Ry ek weg De Aar toe, die plek waar al die treine eens op 'n tyd bymekaar gekom het. 'n Middelpunt, die hart van die land as het ware. Hier woon Yuri, die lang stil skaapboer met die mooi glimlag. Hier in die middel van die Karoo, het jy 'n plaas. Hoekom hier? Baie dankie vir my voorouers wat besluit het daarop. Hoeveelste generasie is jy? Ek sal nou die vyfde generasie wees hier by ons. En wat doen jy alles hier? Ons meestal is ons merino boere. Ja. En dit is maar ons grootste inkomste en ons grootste besigheid dat ons nog 'n klompie Afrikaner bees, ons is Afrikaners toet en dan het ons nog 'n klompie boerbokke. Op Steenbokpan naby Ellisras in die noordwestelike deel van ons land woon 'n professionele jagter. Engelag gee 'n nuwe betekenis aan die gesegde boer met 'n roer. Is jy reg? Ek het jou probeer stit aan daai kant as jy fyn. Ja. Ek voel soos 'n nuwe vrou. Maar is dit hoe jou lewe is? Vol adrenalien, vol dinge. Wat 'n tipe mens is jy nou eintlik? Ek hou van uitdagings, verstaan? So as jy die grootste kaliber vir my bring, gaan ek hom wel skiet. Constant is die jongste van ons 10 boere. Ten spyte van 'n vroeë terugslag in sy lewe, staan hy sy skoene vol op die plaas net buite Standerton en is hy 'n boer in murg en been. Is jou plaas deel van hierdie plaas? Ja, ons is in een, ons is 'n maatskappy, so ons boer totaal saam. Naam? Constant, ek het nog nooit in 'n stroper gery nie. Kan jy my asseblief vir 'n rit vat? Dit sal 'n plesier wees. Ons is 3 broers wat saam boer op die oomblik. Die ander enetjie is nog jonk, is nog op skool. En van kleins af is boerdery vir ons 'n liefde. Ons het van kleins af trekker gery en gestroop saam met my pa en alles. So ek dink boerdery moet in jou bloed wees. Jy ontwikkel nie 'n liefde vir dit op 30 nie. Ek dink dit kom uit jou van kleins af. Is dit vir jou 'n liefde en 'n passie? Totdat jy op die plaas kan kom en dan leef jy maar jou droom uit die plaas. Ek ry vanaf die uitgestrekte droë winterslandskap naby Johannesburg na die berge en groen skakerings van die Boland. Net buite Wellington woon Nicolette, die blonde boerin met 'n groot passie vir honde en wyn maak. Oeh, sommer Ek hier sommer saamproe. Ja. Dis 'n 2005 Merlot. Hy is nou gereed om uit die vaat uit te kom. Nou is jy die enigste wynmaker op hierdie plaas. Ek is die wynmaker, die administratiewe beampte, die wingerdboukundige. Hoeveel ure 'n dag? Ag nee, wat wanneer die werk klaar is. Hier, op die mees afgeleë plaas naby Loxton, ontmoet ons ons 10de en laaste boer, Tikkie. Môre, môre. Môre. Kan dit vanmôre? Goed en jy? Wat gaan hier aan? Man is besig om lammers te sny. Ons hoof boerdery is nou maar skaap, maar dan het ons ook 'n jagvertakking. Ons produseer redelik baie lucerne en ek sal uitvind waarvan sy hou en ek sal dit vir haar probeer trakteer en haar reg spesiaal laat voel. Verwagtinge. Hulle soeke na geluk en 'n lewensmaat het my oor die hele land geneem. Party gaan meer briewe kry, ander minder. Die vraag is, wie van die 10 boere sien ons volgende week weer?